Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ek luister na twee jong seuns, seker so 13, 14 jaar oud. Nou vra die een vir die ander, "Gaan jy vandag na so en so se huis toe saam met my?" Sê hy, "Nee, ek gaan nie na sy huis toe nie." "Hoekom?" Hy sê, "Want ek is bitter vir hom." En toe hy nou sê die woord bitter, toe slaan dit my voor my kop. Jong seuns, hoe kan jy bitter wees? Met ander woorde, jy is eintlik baie ongelukkig, bitter vir daai persoon. En toe hy dit nou sê, toe besef ek dat bitterheid hoort nie by ons nie. Partykeer is ons ongemaklik met iemand anderste, dan sê ons partykeer net ek is bitter, ongelukkig met hom, maar om vir iemand bitter te wees, bitterheid hoort nie by ons nie, want jy sien as jy bitterheid saam met jou dra, is jy hele lewe bitter. Dit help nie om vir als ongemaklik en bitter te wees nie. Moenie bitter wees oor sekere situasie, maar laat die soetheid van Jesus eerder in jou lewe insluip. Die soete roos van Saron, dat hy die bitterheid wegneem, want bitterheid raak 'n moordenaar aan die einde van die dag. Bitterheid verwoes jou lewe. Bitterheid bring die lelike uit jou uit, en dit is nie wat ons wil hê nie. Raak ontslaaf van bitterheid. As jy bitterheid het teenoor iemand anderste, en jy voel, jy kan nie vergewe nie, is tyd om hulle te vergewe. Is tyd om los te raak van daai bitterheid. Raak ontslaaf van die bitterheid in die lewe, en dan gaan jy sien, die lewe is eintlik 'n lied. Moenie dat bitterheid jou onderkry nie. Herlewingsgroete.